Spirit, move.
Spesiale dag in die week. En jy mag sonder nooit meer net nog 'n dag wees nie. Mag dit elke keer die herinnering wees. Ja, ons weet, dis nie, gaan nie oor die dag nie, ons weet dit het nie een of ander magiese krag of is dit belangriker as ander geestelike dae nie, maar toch is het een speciale dag waar ons as lichaam van Christus speciaal saam met mekaar focus, saam met mekaar net ons gedagtes rig op dit wat regtig speciaal is en kostbaar is en dit wat die belangrikste in ons lewe is, ons verhouding met Jesus Christus, ons verhouding met die Here. So mag jy vanoggend in jou hart verryk word en opgebou word. Mag dit jou oggend wees waarmee jy versterk word. Ons gaan so 'n bietjie na die woord geluister het, gaan ons spesiaal nagmaal bedien. Ek weet dit is so in die middel van die maand, dalk so 'n bietjie anders as gewoonlik, maar dinge het so uitgewerk en ons gaan sommer in midmaand 'n nagmaal bedien. So kry jou goed gereed, maak jou goed, kry alles in plek en net na die woord geluister het, gaan ons bietjie saam nagmaal gebruik. Ek sien ook uit daarna. Mag hierdie oggend jou geestelik opbouend wees. Dankie vir julle betrokkenheid. Dankie vir julle wat aanhou en moenie moed opgee nie. Bly vas en bly deel. En help ons om nie die gemeente net in stand te hou nie, maar ons doen eintlik met die regtig met die gemeente te bou om dit wat die Here deur hierdie gemeente wil doen te verbreek. So koop saam met ons in, wees saam met ons dromers, droom saam met ons oor 'n groter prentjie, nie net om te oorleef nie, maar om uit te leef dit wat die Here wil hê ons moet doen. As jy behoefte het, asseblief maak met ons kontak. As daar enige nood in jou huis is, enige aard, emosioneel, finansieel, wat ook al jou behoefte is, asseblief, laat weet ons sal graag saam met jou bid. Ons stel regtig belang wat in jou lewe aangaan. Nogmaals dankie vir julle wat dit vir ons ook moontlik om finansiële gebiede aan te hou en om ons verantwoordelikhede na te kom. Dis 'n groot uitdaging. Dis 'n moeilike tyd ook vir die gemeente. So dankie vir julle wat getrou is. Onthou ook om die Here te vertrou en die saad wat jy in die koninkryk saai. So al die maniere waarop jy kan bydra, die EFT's en die SnapScan en die is jy so welkom. Ons die in 'n bank besonderhede word van tyd tot tyd op die skerm gewys. Ja, dan nooi ons jou net weer om saam met ons te sê, te kuier, net hallo te sê. Wat weet ons jy is saam met ons deel van hierdie proses, deel van hierdie uitsending. Ons sien uit daarna om weer saam te kan kerk wees, weer saam te kan kerk hou. En bid saam met ons dat die Here ons regtig hier in die leierskap van die gemeente ook hierin lei. Ons regtig gee, want ons het dit regtig nodig. Nou ja, mag 'n wonderlike oggend wees. Kom ons bid saam en ons skop hierdie diens op geleentheid af. Here, baie dankie vir vanoggend. Dankie vir mense wat inkoop, dankie vir mense wat betrokke is, mense wat deel het. Ek wil bid dat U sal sorg vir U kinders. Ek weet dis eers nodig dat ek U vra nie, maar net vir ons eie geloof vra ons U dat U sal sorg en sal uitreik en sal bedien en sal aanraak soos wat net U kan in Jesus naam. Dankie vir volgende. Seën hierdie byeenkom. Seën hierdie saal wees. Amen. Die sterke leeuw van Juda, Jesus, die vlekkelose man, Jesus, oorwinnaar tot die dood, Jesus, U is oneindig groot, U is vir ewig, U is vir altyd. En ek bied U soek vir my, word verheerlik, word verhoog deur al die lof wat Jy in my. Kom verander, kom vernuwe, deur die passie binne my. Jesus, het gaan alles net oor U. Sterke leeuw van Juda, Jesus, die vlekkelose lam, Jesus, oorwinnaar tot die dood, Jesus, U is oneindig groot, want U is vir ewig, U is vir altyd. En ek weet U soek vir my, word verheerlik, word verhoog deur al die lof wat Jy in my. Kom verander, kom vernuwe, deur die passie binne my.
want is vir ewig, is vir altyd, en ek weet is ook vir my. Word vir ewig, word vir ook vir al die rol wat jy in my. God verander, God vernieuwe, weer die passie binnen my. Jesus, ga alles net door die, ga alles. Ja, wat 'n voorreg om
om volgende week saam met jy dit keir, en ons omgeving lyk so'n bietjie anders, lyk dalk vir jou bekend, jy kan onthou, jy was al 'n keer of wat hier, ja, ek is vandag bietjie terug in die kerk, en ons gaan saai, ons neem bietjie op hier in ons eie gemeente, in ons eie gebou, en dis 'n regtig wonderlike voorreg, om hier te kan wees, en met jou te kan deel, en dankie vir die moeite wat gedoen word, ek wil vir Uno en Dwayne wat hier is, dankie sê, hulle het soveel moeite gedoen om dit moontlik te maak, sodat ons van hier af kan uitsaai, en so bietjie meer van in 'n natuurlike omgewing, ek dink ook die pastoor is 'n meer natuurlike habitat. Ek kom met jou gesels oor, moenie opgee nie, jy mag nie opgee nie, net die gedagte by jou los, die gedagte, die beginsel, dat jy moet vasthou, en dat die moeite werd is om vasthou, en dat die beloning van vasthou, die beloning van getrouheid, die beloning van jou hart op Jesus gerig hou, dat het regtig verseker, sonder enige twyfel, die moeite werd is. Natuurlik gaan ons elkeen verseker, van tyd tot tyd moedeloos, frustreerd, kwaad, teleurgesteld voel. Ons gevoelens en emoties gaan veroorsaak dat ons dinge doen en dinge sê wat ons wens ons het nie gedoen nie en wens ons het nie gesê nie. Dit gebeur van tyd tot tyd met elkeen van ons. Ons gaan foute maak en meer gereeld as wat ons graag wil erken, gaan ons dinge doen wat nie in lyn is met God se wil of God se plan vir ons lewens nie. En dit gaan ons laat voel asof ons nie heeltemal die paal haal nie. Ons gaan voel asof ons as kinders van die Here om net te veel keer te leer staan en te veel keer misluk. Gelukkig skrik ons menslikheid en ons gebrokenheid die Here nie af nie. En gelukkig ken hy ons harte en ken hy ons motiewe. En is hy gereed om ons terug te ontvang as ons verlore geraak het, net soos wat hy met die verlore seun gedoen het. Daar is een ding wat ons nie moet doen nie. As daar een ding is wat ons net nie moet doen nie, is dit wat ek volgende net so 'n bietjie in jou gees wil belê. Ek wil vir jou sê, moenie opgee nie. Ons moenie handdoek ingooi nie. Hoor 'n bietjie wat sê Spreuke 24 vers 16, hy sê, al val die regverdige hoeveel keer, hy staan weer op, maar die goddelose word die rampe vernietig. As die regverdige val, sal hy weer opstaan. Ons kyk net lewe, ek wil volgende kyk spesifiek na die lewe van die twee disippels, twee van die disippels in Jesus' lewe, in Jesus' aardse bediening. Twee manne, Judas en Petrus, al twee disippels van Jesus, albei het hom getrou gevolg, albei se lewens is onherroepelik deur Jesus verander, albei het echter ook duidelike tekortkominge gehad. Petrus was voortvarend en selfs, mense wil amper sê, was selfs arrogant. Judas, hy was materialisties en hy was selfgesentreerd. Dit het maar so 'n bietjie oor hom gegaan. Nie net dit nie, albei het groot foute gemaak. Die een het Jesus verraai en die ander een het Jesus verloon. Ten spyte van hierdie klomp ooreenkomste in hulle lewens, dat hulle gebroke manne met foute was en het altyd groot foute gemaak het die uitkoms van hulle lewens, die uiteinde van hulle lewens, dramaties van mekaar verskil. Die een het die rots gebou geword waarop Jesus sy kerk gebou het. En die ander een het 'n hartseer einde aan sy eie lewe gemaak. Sonder hoop het hy opgegee op die toekoms. Wat was die verskil? Het die een God se genade ontvang? Het die een God se groot wonderlike genade ontvang en die ander een nie? Het die Here vir die ene kans gegee, nog 'n kans gegee, maar nie vir die ander een nie? Het die Here in Judas se geval buite sy karakter van regverdigheid en geregtigheid opgetree omdat iemand 'n sondebok moes wees, omdat hy van iemand 'n sondebok wou maak? Is die lewe of was die lewe van Judas die mees onregverdige en tragiese lewe? Want iemand moes maar net bloot die rol van villain of booswig speel en hy was maar die ongelukkige slagoffer van God se groter plan. Was Judas eintlik maar net op die verkeerde plek op die verkeerde tyd? Ek kan nie daarmee saamgaan nie. Van die Here is bloot nie wraaksugtig of onregverdig nie. Maar hoekom dan? Hoekom dan was die uitkoms van Petrus en Judas se lewens albei gebroke manne, albei mense met foute, albei tekortkominge, hoekom was die uitkoms, die uiteinde van hulle lewens dan so
verskillend. Die Bijbel het maar een paar plekken, en daar is maar een paar verse in die Bijbel wat mense se wenkbrauwe laat lig en vraag veroorsaak. Ek denk specifiek aan Matteus 12 vers 31 en in 1 Johannes 5 vers 16, hier is sulke verse. Matteus 12 vers 31 praat van sonde, alle sonde kan vergewe word, maar lastering of sonde teen die Heilige Geest kan nie vergewe word nie. 1 Johannes 5 vers 16 sê, daar is sonde wat tot die dood lei, en daarvoor sê ek nie dat jy moet bid nie, of dat hy moet bid. Hy praat van sonde, waarvoor dan gebed dan nie noodwendig gaan help. Nou wat is dit dan? Wat betekent dit? Is daar mense wat net erger sonde doen as ander, en vir hulle is daar nie vergiftes nie? Was Judas' sonde bijvoorbeeld dan erger as Petrus' sin? En dan word het nog erger as ons het verpersoonlik. Wat is ek hierdie verskriklike sonde gedoen het, waarvoor dan die vergifnis is? En dit vol mense se harte met vrae, en dit maak mense bang. My eenvoudige antwoord hierop is dit, solank ons aan Jesus Christus verbind is, en solank ons vasthou aan 'n verhouding met hom, solank ons vasthou aan 'n verhouding met Jesus Christus, solank ons aan hierdie verbintenis met hom vasthou, is daar niks wat ons kan skei, maar niks wat ons kan skei van die liefde van God nie. As ek dan terugkom na Judas toe, dit was nie sy verraad teen Jesus wat hom in hopeloosheid laat sterf het nie. Dit was sy besluit om op te gee, sy keuse om op te gee en op te hou. In die eerste plek het hy opgegee op Jesus. Sy skuldgevoel en pyn het om oortuig dat Jesus se liefde, Jesus se genade het grense, dis beperk. Of dalk het hy self gedink dat Jesus nie aan sy verwagting voldoen het nie. Hoekom het Jesus nie gekom en die Romeinse Ryk onderwerp en hulle mag verbreek nie? Hoekom het Jesus nie die Joodse volk opgerig en uit die krisissituasie waarin hulle was, hulle swaar kry en hulle pyn beëindig nie? Hoekom het Jesus nie al hulle probleme opgedoen nie? Hoekom het Jesus nie gekom en in hierdie verwagting wat sy disippels en baie van sy volgelinge gehad het? Hoekom het Jesus nie net gekom en voldoen aan hierdie verwagting nie? Judas was dalk, het besluit om op te gee op Jesus, want hy het gedink Jesus se genade en liefde is nie groot genoeg nie, of dat Jesus bloot nie aan sy verwagting voldoen het nie, die prentjie wat hy in sy kop gesien het nie. Judas het geweier om te aanvaar dat Jesus die heeltyd geweet het wat hy doen. Dat die Here 'n groter prentjie sien, en Judas het geweier om te aanvaar dat die Here met meer inligting werk as wat hy tot sy beskikking gehad het, dat die Here met meer inligting werk as wat ons tot ons beskikking het. Hy het op 'n vertrou in Jesus se karakter, in die Here se karakter en die Here se goedheid. Hy het vertroue in dit verloor. Judas het opgegee op Jesus. Hy het opgegee op hierdie geloof in die Seun van God. Maar hy het ook opgegee in die tweede plek op homself. Opgegee op sy eie vermoë om op te staan nadat hy geval het. Soos wat Petrus 'n besluit geneem het, maar ek het geval, maar ek gaan teruggaan en ek gaan die ander, om dit nou maar die Engelse gebruik, ek gaan hulle face, ek gaan hulle nie oog kyk, en ek gaan pa staan vir die fout wat ek gemaak het. Het Judas op homself opgegee, en hy het besluit, ek kan nie weer opstaan nie. Sy teleurstelling en mislukking het hy gesien vir iets wat het nie was nie. Hy het nie gesien vir 'n geleentheid vir groei en 'n geleentheid dat hy volgende keer kon beter doen, dat hierdie het kon groei en die grootste fout kon gebruik om sy grootste les en sy grootste tree vorentoe te word. Hy het gesien as 'n finale klat op sy naam, as 'n finale mislukking. En in plaas daarvan dat hy toegelaat het dat sy teleurstelling, en in plaas daarvan het hy toegelaat dat hierdie teleurstelling, hierdie mislukking om definieer, het dit sy karakter geword, het hy besluit, dit is wie hy is. In steede daarvan om net te besef, maar ek het 'n fout gemaak, ek het misluk, het hy besluit, ek is 'n fout, ek is 'n mislukking. Dit is totaal anders om 'n fout te maak en om 'n fout te wees. Almal van ons maak foute, maar God maak nie een mislukking nie. Nie een van ons is 'n fout nie.
Toe Judas volkomen opgee op homself en op die Here, het sy keuse gelei tot verwijdering. Nie Jesus' keuse nie, nie sy sonde nie, sy keuse. Judas' sonde was nie die ding wat hom aan die boom laat hang het nie, dit was sy keuse. Dit was die Godse vooraf beplande plan wat hom 'n onregverdige slagoffer gemaak het nie, maar bloot net sy keuse om op te gee op homself en op te gee op die Here. Ons allemaal word geconfronteerd met omstandighede wat ons machteloos en moedeloos en frustreerd laat voel. Misschien vandaag meer als ooit. Ons allemaal beleef in hierdie tyd gevoelens van frustratie en dat dinge niet regverdig is nie. En ons is onzeker wat om met hierdie ervarings, hierdie gevoelens te doen. En soms voel het asof die Here nie optree soos ons verwag hy moet optree nie. Misschien voel ek en jy partyke een bietjie soos Judas, teleurgesteld in Godse handeling met die wereld, met ons. Ek wil volgend net vir jou dit sê, moet nie opgee op hom nie, moet nie opgee op jouself nie. Moet nie toelaat dat jy hierdie keuse maak om bitterheid deel van jou denkpatroon te maak en dat jy een lewe van bitterheid en verwerping begin lei nie. Moet nie besluit om jou rug te draai op die een wat sy lewe vir jou gegee het nie. Want op die ou end van die dag is dit die enigste ding wat ons van God kan verwyder as ons kies om op hom op te gee en op homself op te gee. Die Bybel, die Nuwe Testament, nie die ou, die Nuwe Testament waarsku ons dat die pad terug van so besluit is baie, baie moeilik. Hierdie boodskap is nie om jou met vrees en twyfel te laat nie. Ek wil nie vrees en twyfel saai nie. Eindelijk is hierdie boodskap om jou te bemoedig. Ek wil eindelijk jou moed in praat en vir jou sê, as jy nie opgee nie, sal hy nie opgee nie. As jy gaan aanhou, maak het nie saak hoeveel keer jy val nie. Elke keer help die Here jou weer op. Ek wil vir jou die drie dinge sê wat Judas nie besef het nie. Die Here weet wat hy doen. Selfs met COVID-19, die Here weet wat hy doen. Hy weet wat hy doen. Tweede plek, hy sien die groter prentjie. Hy sien een beeld in, kom ons sê dit maar in 3D of 4D, terwyl ons net in tweedimensioneel dalk na die prentjies kyk, sien God die totale beeld, en hy sien nie net hierdie raam nie, hy sien die totale beeld, hy sien een groter prentjie. En in die derde plek, hy werk met meer inligting as wat ek en jy tot ons beskikking het. Dit help nie ons neem besluite op grond van die beperkte inligting wat ons het nie. Wil jy regtig lewensveranderende keuses maak en besluite neem met beperkte inligting? Ek wil jou volgend net herinner, hoor wat ek volgend vir jou sê, glo my, die Here weet wat hy doen. Hy sien een groter prentjie en hy werk met baie meer inligting as wat ek en jy tot ons beskikking het. Jou foute, jou tekortkoming, jou teleurstelling definieer jou nie, dit is nie wie jy is nie, maak nie saak wat jy gedoen het nie, dit bepaal nie wie jy is nie, soos vir Petrus is daar altyd een pad terug, daar is altyd een pad terug, hou net vas, hou net vas en moenie los nie, hou vas in Jesus. Moenie opgee op jouself nie, moenie opgee op hom nie, daar is altyd die uitkomst. 2 Kronieke 16 vers 9, die A-gedeelte van hierdie versie sê die volgende, hy sê, die Here het sy oë oral op die aarde, so dat hy die kan help, wat met hulle hele hart op hom vertrou. Die Here het sy oë oral op die aarde, so dat hy die kan help, wat op hom vertrou. In hierdie week, praat ek met een goeie vriend van my. En ons gesels oor iets wat in sy leven besig om te gebeur. En van die begin van COVID af, was hy vir my so een voorbeeld van een karakter, van een gesindheid, van hoe Christus wil hy ons met die saak hanteer. Nie eenmaal dat hy gerebelleer nie, hy het nie eenmaal begin om stories te versprei om mense met vrees te saai en onsekerheid te bring. Hy het getrou geblei, gehoorsaam geblei aan die voorskrifte, hy het sy gesindheid gesond gehou, en nie asof dit met hom net altyd goed gegaan nie, in teendeel, hy is die eienaar van een gymnasium, nie een groot gymnasium nie, dit is sy inkomste, en hy kon nie aangaan met sy werk nie, sy gymnasium kan nou nog nie oopmaak nie, so dit is nie asof hy in hierdie rooskleurige omstandighede sy inkomste bron het opgedroog, maar nog steeds, elke keer as ek met hom praat, wanneer ek so bietjie voel hom frustreerd, of daar bietjie gerebelleer, dan het hy
is hy die een wat my moed ingepraat het, en sy karakter, en sy gesindheid, het die hele tyd my gesprek, want dit is hoe ons as gelowiges hierdie saak moet hanteer. Geen teken van rebellie, geen teken van opgee nie. En toe ons praat in die week, toe sê hy vir my, bo alle verwagting, en vanuit die hoek, wat hy het nie eens vir gesien kom het nie, en iets waarvoor hy nie eens gevra het nie, en die Here vir hom 'n deur oopgemaak, en hierdie tyd het die Here vir hom 'n geleentheid geskep, wat sommer van nêrens af nie, die Here ingegryp, en toe hy my dit vertel, toe weet ek in my hart, dis God se beloning vir die feit dat hy nie opgee nie, vir die feit dat hy getrou gebly het, en nooit teen Christus gerebelleer het nie, of, en ook nie teen die mense om hom gerebelleer het nie. Ek het soveel hieruit geleer, en ek wil volgende hiermee afsluit, soos wat het in sy geval, die Here se oë, is oor op die aarde, sodat hy die kan help, wat met hulle hele hart op hom vertrou, en dit geld vir altyd vir my en vir jou ook. Kom ons bid saam. Here, daar waar mense nou by die huis sit en dalk ook in hulle eie plek voel, maar ek is so moedeloos, so frustreerd, so kwaad. Soveel omstandighede wat teen my tel en het lyk net of hierdie saak, hierdie pandemie, hierdie epidemie toeneem en toeneem en toeneem. Here, ek wil begin deur te bid, Here, vir wysheid, vir hulle wat hierdie sake moet bestuur. Ek wil bid, Here, dat ons mense ook sal verantwoordelik begin optree, en dat ons sal begin besef dat ons het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. Here, maar bo dit wil ek bid dat ons sal aanhou vashou, en nie opgee op U nie, en nie opgee op onsself nie. Maar dat ons getrou sal wees, en ons hart aan U getrou sal hou, dat U ons sal lei en sal rig en sal leer, en dat ons hierdie verwagting wat ons het van Christus, wat sy belofte sal nakom, dat ons nooit daai verwagting sal verloor nie, maar dat ons altyd sal weet, U sal getrou wees. Ek wil bid vir hulle wat moedeloos is, dat julle sal hoop gee. Ek wil bid vir hulle wat magtloos is, dat julle sal inspireer. Ek wil bid vir hulle wat siek is, dat julle sal aanraak. Ek wil bid, Here, vir hulle wat U nodig het. Ek wil bid vir hulle wat vertroosting nodig het, dat hulle sal vertroos. Here Jesus, ek wil vanoggend net weer verklaar, ek sal getrou bly, ek sal opgee op U nie, want U kan nie opgee op my nie. Amen. Jy was het so in die middel van die week, sommer in nagmaalsgeleentheid, waar jy nodig om saam met my net bietjie te kom en stilsit en myself te herinner aan die wonder van Jesus Christus. Sy liggaam wat vir ons gebreek is, sy bloed het vir ons gestort. Die Bijbel het een wonderlijke symbool, die twee sakramente, wat albei ons lichaam betrek, wat ons fysiologie betrek, by die fantastische geestelike verbintenis, wat ons met Here Jesus Christus het. Hy het self hierdie nagmaal ingestel, as een herinnering, as een jinwijze, as een geestelike connectie met ons lichaam, met ons smaakorgaan, dat ons sal onthou wat die grootsheid is, van dit wat hy vir ons kom doen, en dat ons lichaam ook betrek sal word, en ons sintuie ook betrek sal word om herinner te word aan Jesus Christus, wie sy lichaam vir my jou gestort het, wat sy bloed die volle prijs betaal het, volkome vergifnis vir ons aangekondig het en uitgespreek het, en dat ons gebrokenheid nie enigszins meer hoef te lei tot gebrokenheid nie, maar dat sy wonde vir ons genesing gebring het. So kom, daar waar jy by jou huis sit en die nagmaal beker nie, of het een koeldrankie is, of het een kopje of een glas is, of een stukkie brood is, wat ook al jy by der hand het, en speciaal voorbereid vervolg. En gaan, neem dit in jou hand, deel dit met mekaar, soos dat ek dit nou gaan doen, en bedien mekaar daar in jylle huishouding, en mag dit in die wonderlike boodskap van nagmaal in jylle hart, en jylle gees resoneer, en jylle opgewonde maak om kinders van Jesus Christus te wees, wat bereid was om die volle prijs vir ons te betaal. Sy lichaam, wat vir ons gebreek is, word gesimboliseer die brood, en wat jy die brood in jou mond sit, mag jou lichaam ervaar die teenwoordigheid, die goedheid en die aanraking van die Heilige Gees, die liefde van Jesus Christus. En ook wanneer ons die beker neem, wat sy bloed verteenwoordig, en die sap mag dit wees, herinnering aan die bloed van Jesus Christus, mag jy die vryheid in jou gees voel, dat volkome skoon gewasheid, sy bloed, wat vir ons gevloei het, en die volkome werk gedoen het, ons eer om volg.
Heere, saam met elkeen wat volgende drie nagmaal gebruik het en bedien is, nie die deur dit saam met my te doen, maar die Heilige Gees en hulle huise wat mekaar volgende bedien. Mag jy mense se hande vat, mag jy hulle herinner aan die wonder van hierdie boodskap. Dankie dat jy simbole vir ons sakramente daar gestel het, sodat ons ook in ons liggaam herinner kan word aan hoe volkome die prys was wat Jesus vir ons betaal. Ons eer die volgende in Jesus naam. Amen. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears have gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Thank you.
Breaking the dark.